Nou, Lynette, kan jullie gaan kijken op je Facebook? Zij is on a seat of inspiration. Ze moet niet haar privaat Lynette Beer gaan zoeken. Seeds of inspiration. Lynette, en jij hebt ook een webtuiste waar jullie haar kan krijgen. Ik stel aan jullie voor, gee alsjeblieft een groot handeklap voor Lynette Beer. Baie dankie. Nou kijk, toe ek nou vanoggend die aankom, toe het van die mense my erken, daar van die onderwysunie. Hulle het 'n funksie bygewoon waar 'n onderwyser, ek het op sy skoot gaan sit soos ek op julle dominee se skoot gesit het. En toe draai hy my verhoog toe in, toe hy daai sewende trappie gee, toe swik sy voet, toe val hy bo op my. Nou hier is nou twee onderwysers, hulle het my kom haal op die lughawe. En die een, toe ek die een sien, toe sê ek, jy's 'n rooi rakker. En vir die ander een sê ek, jy's potblou. Nou sê hulle, ek het hulle gediagnoseer, maar ek het hulle reg gediagnoseer. En nou het daai rooie, wag, laat sy opstaan, het geel vandag aangetrek. Hoe belaglik is dit? Geef haar lekker handeklap. Nou wil ek net, die ou blouwe moet ook opstaan, julle gaan dadelik sien, sy is nie soos geel rooi nie. Kyk daar, jy kan so my, oh. Daai was natuurlik totaal en al buite haar raamwerk om daai beentjies op te lig. Maar baie dankie. En toe ek nou, het soveel mense my kom groet, wat gesê het hulle volg, my Facebook is Lynette Beer Seeds of Inspiration. Die Lynette Beer een gaan daar nie veel aan nie, want dit is persoonlik. Lynette Beer Seeds of Inspiration. En nou is dit so lekker, party sê vir my, ek lyk maarder as wat ek op die Facebook lyk. Hier was vroue wat my bloesie wou steel, uittrek, van my aftrek, ek wil net sê, ek word met, wanneer ek groot geleenthede doen, dan borg Rosella, style, inspired by elegance my. So vanmorgen staan ek hier aangetrek, weer Rosella, style, inspired, wat? My bril is geborg deur speksuiwers. Ben Rijstrijdom gee gereeld elke tweede jaar vir my nuwe bril en 'n sonbril. Ek is so dankbaar vir die Here se goedheid en guns aan my bewys. My gesig word gedoen deur Willa Krause, Liesel Krause Wit, dominee Liesel Krause Wit. Dis hulle besigheid. So ek is ook dankbaar. My tande word Nee, maar julle lag nou, maar dis regtig die waarheid. Kyk, ek het COVID gehad, die Here was my goed, ek het al die hemelpoorte gesien, ek was lank op suurstof, ek het 3 maande by die huis moes bly, ek het ook 'n stemkondisie nou, een van my stembande het baie seer gekry, ek is net bly, ek kan nou lekker praat vandag, maar eindelijk klink ek anders, ek lyk ook anders, want ek het nou van die kortisoon so vet, bondel vet hier op elke wang, dis die kortisoon. Maar toe kom my plantate los. Jy moet weet hoe siek moet 'n mens wees as jou plantate loskom. En toe gaan ek na my tandarts toe, dokter Billy Lombard, en toe sê daai rakker vir my, ons moet nou vir jou nuwe tande maak. Ek sê, dokter, wat gaan hierdie nuwe tande my kos? Hy sê, tussen 50 en 70.000 rand. Ek sê, gaan huis toe, dokter, gaan huis toe. En hy sê vir hy meisiekie, meng. Ek sê, jy kan nie meng nie, hoe gaan ek jou betaal? Want kyk, dit was van hy maar moeilik. En 18 maanden nie op te tree nie. Jong, ek is soos a perd vanmorgen wat in die stal losgemaak is. Ek kyk, is my so lekker. En hy kyk my so en hy sê, ek kan sien, jy is nog siek. Hy sê, ek maak vir jou hierdie tanden verniet. Is die Here nie een goeie Here nie? Ja, so ek word aangetrek. Ek word gegrimeer, ek word getand en ek word gebril. Dis wonderlik. Maar toe ek nou hier aankom, toe kom haar 'n vrou, ek het welkom gevoel, maar na sy vir my gesien het. Jong, sy was springbly opgewonde om my te sien. Ou Lydia. Maar sy bevat vir my en bedruk vir my. En as daar nou nog 'n moontlikheid was dat ek nie welkom gevoel het nie, Lydia, na jou. En toe ontmoet ek 'n tannie. Sy het 'n spesiale stoel. Ek weet nie wat haar so besonders maak nie, maar sy het 'n spesiale stoel. Dis hierdie een wat hier voor sit. Ag my tannie, jy's 'n rakkertjie, hoor. Sy stout hierdie enetjie. Maar ek is bly jy het bietjie aangetrek en lippe aangesit om vanoggend hier te wees. Nou ja, ek loop toe nou in die
by die tafel, so ver ek kan, en ek groet 'n bietjie, en hier sê 'n vrou vir my, Lenet, jy moet vir ons vertel van Marai. Nou, dit was, ek vertel lank al nie met Marai nie, want ek dink allemaal het dit al gehoor. Nou gaan ek, dit, ek hoop, ek kan het onthou, want my temperament is geel en ek vergeet makkelijk, maar ek gaan nou my beste vir jou doen, vir jou. Nou kyk, Marai, sy kom van die Kaapse vlaktes af, julle ken die Kaapse vlaktes, en sy is net Marai. Sy het 'n reputasie, jong, die drink, Paalpelei, ken julle vir Paalpelei? Dis hy goedkoop wyn. Al die grand wyne is gemaakt, en dan vat hulle die afsaksels, en dan maak hulle Paalpelei. Maar sy is 'n Paalpelei meisie. Maar sy het 'n suster wat grand is. Ken julle ook grand mens? Het jy 'n grand? Nee, maar ek dink jy is die grand suster, jy. Mens, het mos jou grand familie, ek het ook sulke grand familie, hulle bly ook nou hier in die Parel in die Grand Estate, wat is het? Sulke liggies in die gange in die aand as jy toilet toe gaan, sulke blou liggies in die gange. Ek is bly, ek het ook grand familie. Ja. Nou het sy hierdie grand sister en hierdie sister hoor ook, sy vraag gereeld vir haar sister met die reputasie en die Paalpelei, kom asseblief net saam my kerk toe. Sy wil net hê haar sister moet by die Here uitkom. Want dis mos wat jy ook vir jou familie wil hê, hulle moet net die Here dien. Maar die Marai Willie, sy wil net Paalpelei, 'n dans in te kere gaan. En sy kan so lekker vloek, jong. En sy kry haar toe nou een oggend in die kerk. En nou preek hierdie predikant sy hart uit. Nou praat hy praat van mense. Hoekom wil hierdie dingie werk, boetie? Wag, hy sê Annie. Wag. Ja. Nou praat hierdie predikant, hy sê ons is kinders van die lig. Ons kan nie in die duisternis lewe nie, ons moet in die lig lewe. Hy sê, maar solank jy nog nie Jesus Christus aangeneem het as jou saligmaker, kan jy nie in die lig lewe nie. Dan dink jy duistere dinge, jy doen duistere dinge. Ons moet poog om vol te word van die Heilige Gees. En dan moet ons vanuit die Heilige Gees elke dag lewe. Jongens, hy sit in die kerk. En sy hou van hierdie predikant, is 'n mooi brein man. En dis wel lekker om na hom te kyk, en hy klink slim, en hy praat waarheid. En nou verduidelik hy, dat in ons, as ons Jesus aangeneem het, dan woon sy gees in ons, en as sy gees in ons woon, dan moet die gees altyd na by die mond wees, en die brein. So dat wanneer ons praat, en wanneer ons doen, dan praat ons nie vanuit die vlees nie. Die vlees moet ons onder ons knieë hou. Want die enetjie, daai vleeslike linnetjie is 'n vinnige atleetjie. Hierdie geestelike een wil die goeie doen, dan kom hierdie een is om net verby. Ken julle dit? Daai kere wanneer jy goed sê, dan wens jy kon jou tong eerder afgebyt het voor jy dit gesê het. Nou praat hy prakties, man. En sy kan vir die eerste keer verstaan sy die evangelie. Dit is gees, hier, vlees onder die knieë. Platform van lig en duisternis, en jong, sy kom toe wonderlik tot bekering. Daai oggend, gee haar hart vir die Here. Besluit sy gaan nou alles doen wat reg is. Nou kom sy by die huis, dis warm. Die hoender is op en die pap is op en alles is nou gedoen. Maar dis warm. Nou gaan sy yskas toe, want sy moet nou 'n bottertjie gaan uithaal uit die yskas. En toe sy nou daai yskas so oopmaak, wie kyk vir haar? Paalpelei. Nou kyk sy vir Paalpelei. Nou daai predikant het daai oggend ook gepraat. Hy sê, jy kom nou tot bekering, en as jy nou tot bekering gekom het, dan laat jy jou doop. En as jy jou laat doop, is die praktiese bewys van die ou mens wat begrawe word onder die water. Die begrafnis. Nou het sy besluit, sy gaan so met daai aand laat begrawe ook. Want dan hoor die ou mens, Marai, begrawe, die Paalpelei, die veel grappe, die veel gedagtes, die ongeduld, dan kan het begrawe word en sy kan as 'n nuwe mens opstaan. Nou dit alles in ag geneem, staan sy nou voor daai yskas en sy sien vir Paalpelei en sy sê, Gale, Maraatje, Gale, Gale. Nou raak sy weer doenig in die kombuis en terwyl sy so besig is, toe sy nou wraggies, jong, toe loop die sweet en die waaier het opgepak
En sy is nou gedaan. Nou sê sy, ek leen net hier, jy moet nie bekommerd wees, ek gaan vir jou teruggee. Nou kom sy weer daar in die kombuis. Sy maak die yskas oop, en nou staan Paul Pelay so van kyk. En sy dink, Maraikie, jy moet net onderbly. Kyk, sy haal die bottle uit, sy dink, Sy loop wasbak toe, sy pak, tap die wasbak vol, vol water. En sy sê, Paul Pelay, op grond van jou eie belydenis. Van sonde doop ek jou nou. En sy kyk so vir Paul Pelay sê, en van vandag af, as jy 'n ander mens. Jou naam het verander. Van vandag af is jy my ou Rossie. Nou ja. Goed. Nou kyk, ek wil gou vir julle net dit sê. Kyk, toe ek nou begin praat het, ons allemaal is bedraad. En ek wil nou hê julle moet net lekker ontspan. Kry julle fone uit. Ek wil hê julle moet hierdie afneem. Want vandag skenk ek vir julle 'n gratis temperamenttoets. Julle hoef nie 'n sent te betaal nie. Ek staan net gou die prentjie uit. Kyk, as jy nou jy kan nou huis toe gaan en op jou tyd, eie tyd, jy gaan nie betaal nie, jy gaan dit vir nie doen. Dan gaan dit vir jou wys hoe God jou bedraad het. Is jy primêr geel, is jy primêr rooi, is jy primêr groen of blou? Dis verskriklik belangrik dat jy moet jou identiteit ken. En hierdie toets gaan vir jou sê, wat is die persentasie? Want jy het almal, ons almal het al vier die temperamente binne in ons. Maar een is ons primêre temperament. Dis die temperament waarin ons gemaklik voel. Kyk, toe ek nou hier ingestap het, opgestap het, of nee, toe die van julle wat my nog nooit gesien het, die my vir die eerste keer gesien het, sou jy nou dalk so gegaan het, as jy nou 'n sekere temperament was. Is dit nou sy Marietjie? En dan het jy my nou so van my kop tot by my tone gekyk. En dan het jy nou al klaar vir my geoordeel. Of my hare is te spuitjie. Ag, ek weet nie, dit is net hoe dit is. Party van julle het na my gekyk en gedink, toe ek begin praat, maar sy is so luidruchtig. Ag, sies toch, maar het lyk asof sy 'n goeie hart het, shame. En party het die gesitte gedink, ag, Here, help my net met hierdie vrou, hierdie kan 'n lang uur raak. Ek wou in elk geval hier wees, ek kan nie gooi ek het my laat ompraat nie. En party het gekyk na my en gedink, heerlikheid, ek hou van haar. Ek hou, het ons sulke mense hier. Daar is hy, wonderlik. Nou wil ek gou weet, wie van julle, en onthou, daar's een ding wat jou vry maak in die lewe, en dis die waarheid. Nie die waarheid oor ander nie, die waarheid oor jouself. Wie wou eintlik glad die vandag hier gewees het nie? Kyk, party mense hou mos aan, hulle laat jou skuldig voel as jy nie wil kom nie. Jy koop tot hulle kaartjie. Nee, maar luister nie, wie wil eintlik nie hier wees nie? Laat ek sien, wie is braaf genoeg? Daai ene, is jy aan hierdie kant ene? Daar agter. Nou daar, wag. My kind sien nie daai hand wat daar opgegaan het. Het jy gesien, lig weer daai hand daar agter? O, herder, wat een was het nou? Daai heel agter het eerste opgegaan. Daar sien jy daai vrou, hou hom. Nou vir jou, gaan ek nou 'n gratis boekie gee? As emosies kon praat, kom net oor jouself. Gaan gee daai boekie vir daai kant. Wie was dit hier? Jy was heel eerste jou rakker. Vir jou wil ek gee, leer jouself ken. Venster tot jou persoonlikheid. Goed. En dan wie was die ander een? Jy. Jy kan as jy wil. Jong, jy het nou vandag gesien. Ek kan. Jy kan. Nee, dis oor geweldige pyn wat ek nie wou gewees het. O. Maar ek het so klomp pyn hulle gedrink dat jy wonderlik klink. Goed. Ek wil jy moet vanmôre weet
dat jy sit hier en God het oor jou gedroom lank voordat jou ouders besluit het om jou te wil hê. Hy sê vir Jeremia, Jeremia, ek het oor jou gedroom. My droom vir jou was dat jy die profeet van die nasie sou word. Ons goddelike geboorte is baie groter as ons biologiese geboorte. Of jy nou binnen die eg gebore is en of jy buiten die eg gebore is, dit maak eintlik glad nie saak nie. Want God het hier gedroom oor jou, oor 'n lewe wat jy hier moet lei. En het is verskriklik belangrik dat jy moet weet hoe God oor jou gedroom het, want as jy nie weet hoe God oor jou gedroom het nie, gaan jy 'n lewe lei wat op en af en op en af en op en af is. Die wonderlikste dag in my hele lewe was toe ek tot bekering gekom het. Toe ek my hart vir die Here gegee. Die tweede, kyk, jy kom tot bekering. Dis nou wanneer jy Jesus aanneem. Maar dan kom jy waaragtig tot bekering. Ja, my dominee, jy kom waaragtig tot bekering as jy hierdie goed verstaan. As jy verstaan dat, soos David sê, God het ons met sy eie hande aan mekaar geweef. En jou temperament het jy nie gekies nie. Jou temperament het God vir jou gegee toe hy oor jou gedroom het. Die rykste plek op hierdie planeet aarde is nie die olievelde van Irak nie, ook nie die diamantvelde van Suid-Afrika nie. Die rykste plek is die begrafplaas. Want daar lê soveel besighede wat nooit begin is nie. Skilderye wat nooit geskilder is nie. Liedjies wat nooit gekomponeer is nie. Gedigte wat nooit 'n boek gestel is nie. Want mense het eenvoudig nie geweet wie hulle is nie. En die wat gedink het hulle weet wie hulle is, het ander mense afgekraak. Ek het 'n sessie gedoen en ek sien hier na die tyd oor drome, hier kom 'n vrou. En ek kan dadelik sien die een huil soos Popeye se vrou, ken julle Olive? Kyk, Olive het mos gehuil, laat die trane so gaan. Ek dink sy was goudgeel. En die sissie kom en die sissie sê, ek wil net vandag vir jou sê baie dankie Linet, dat jy, dat vir wat jy gedoen het, jy kan sien my sissie is so aangedaan. Sy is 'n prachtige, sy kan eintlik prachtig dig. Toe sê sy vir haar man, sy wil vreeslik graag, papa, ek wil so graag 'n digbundeltjie saamstel vir ons kinders en ons kleinkinders. Vir die dag, laat hulle dit nou al het, maar as ek nie daar is, dan het hulle daarom iets van my. En hy sê, ach my vrou, wie sal nou daai gemors wil lees? Kan jy sien hoe dat baie mense gebroke deur die lewe gaan, en onvervul deur die lewe gaan, as gevolg van ander mense wat hulle seer gemaak het. Jy sit hier vanoggend. Ek ken nie jou hart nie, jy is mooi aangetrek en jy ruik lekker en jy het geleende oorbelle. Maar, weet wat? Julle ken julle die story van die drie vriendinne wat van kleins af, sy ou story, hulle van kleins af is hulle vriendinne, van laerskool af, hoërskool, universiteit. Nou het hulle al kinders in, nou eet hulle een keer in 6 weke daarom altyd saam. Jong, maar dan is dit ook 'n spoggeleentheid. Roanaatjie, jong, hulle koop altyd 'n nuwe oblousie of 'n skoentjie of 'n ring of 'n net dingetjie, dan hoop hulle nou die ander een sien dit raak. Ken julle dit? Nou sit hulle ook, nou het hulle, kuier hulle, nou die een het intussen 'n ring gekry. Die ander een het 'n nuwe paar skoene gekry. En die ander een het 'n nuwe paar oorbelle gekry. Nou kom hulle hier aan die einde. Nou kom hierdie een agter, maar my liewe aarde, hulle het nog niks gesê. Niks gesê van my ring nie. Nou moet sy daarom net laat hulle die ring sien. Sy is half teleurgesteld. Nou sien sy, al gaan 'n spinnekop verby. Dit is, kyk aan spinnekop, kyk aan spinnekop, mag toch, kyk aan spinnekop. Die ene met die oorbel sê, waar is hy spinnekop, waar is hy? En die ander met die skoen sê, wacht, ek trap hom net gou gedood. Ek wil nou vir jou sê, dat baie mense het opinies, maar ek wil jy met onthou, hy opinie is nie noodwendig die waarheid nie. En jy moet op 'n plek in jou lewe kom, wat jy weet wie jy in Christus is. Want dan kan mense jou nie meer verneder nie, hulle kan jou nie aftakel nie.
Jy het soveel kennis, en jy is vol van die gees, van die Here, dat jy kyk eindelijk, en dan sê jy in jou hart, en dag, sies toch. Jy is rooi en jy is op die platform van duisternis. Julle weet, jarenlang, het ek mense getrou, ek het mense bebid en bepreek, maar ek het nie altyd die regte goed gedoen nie, nie omdat ek nie wou nie, omdat ek nie geweet het hoe nie. Weet jy hoe erg is dit? As jy wil verander, maar jy weet nie om te verander. Dis is hierdie predikant, hy preek elke oggend, en dan maak hy uitnodiging, dan sit Mina daar agter in die hoek regs, jongen, elke keer dan kom sy vorentoe. Van maand in een maand uit, maar die vrou verander nie. Sy kry nie verlossing nie. Daar was een saak wat sy persoonlik graag, onthou, ek sê nie, dis een sonde nie, ek sê vir julle, hierdie vrou het nou op pad met die Here begin stap, hierdie bruin vrou, en nou wil sy graag verlossing nie. Maar sy sukkel. En elke keer as sy net so klaar maak, laat sy nou sien, sy kan nou sien, hy gaan nou hier daar einde sy kant toe, dan gaan die uitnodiging kom, en begin druk sy alles reg, en trek alles reg, laat sy nou reg is om hier voor te kom staan. En dan as sy hier voor staan, en hy vraag, waarvoor bid ons vanmorgen, Mina? Dan sê elke keer die ou selfe story. Ken julle dit? Daai goed wat jy wil verlossing kry. En die een oggend, toe sê hy, hier kom sy weer, hy dog, ach, Here, nie weer nie. Hy sê, want hy kan nie so bid vir die, want hy sê selfe ding elke keer. En as hy fout met die Here nie, en hy is immers ook ingeplak, so die fout kan net by hierdie rakker lee. En toe kom die woorde van Einstein by hom, en Einstein het gesê, it is insanity if you keep on doing the same thing over and over, yet you expect a different outcome. Dis mos nou, as jy wil, nou, jy wil so graag gewig verloor, maar jy is te koek sien, dan druk jy vir hom. En dis nou dit. Nou besef hy maar, hy gaan vandag moet, dit is toch dom, hy moet dit goed anders doen. Nou wil hy net gauw seker maak by hom, want hy is toen nou bang, sy het intussen al verlossing gekry in die week, wonderwerk. Nou vraag hy nou weer, Mina, nou waarvoor bid ons nou weer vanmorgen? Nou sy sê, die sigaret, laat die liewe Jeremy net so verlos van die sigaret. Hy dog, ach Here, dit is nou weer die sigaret. En hy besluit, hy sê, Mina, die Here het jou reeds verlos, weet jy dit? Hy het al die prijs, hy het die prijs klaar betaal op die kruis, jy moet het net neem. Ons bid ons baie keer, Here gee my meer liefde, Here gee my meer geduld. Weet jy wat, dat die werk is eindelijk klaar gedoen? Jy moet het begin leef. Met die hulp van die Heilige Gees binnen jou, moet jy besluit, jy gaan meer geduld hê. Jy moet besluit, jy gaan in hoop met geloof lewe. Dis in die werk is klaar gedoen. Die kruis het het gedoen. Ons moet anders bid. Here, dankie dat jy vir my geduld gegee het. Ek gaan dit nou doelbewus elke dag begin lewe. Here, gee my asseblief liefde vir hierdie suster van my. Dit is, manie, sê dankie vir die liefde van u, wat u in my hart vir my teenoor my suster gegee het. Help my om die liefde te leef, al kry ek dit nie terug nie. Because you need to love as if you've never been hurt before. Jy kan nie op jou emoties leef nie. En hy sê nou van so maar hy, Mina, is ons nou Mina hierdie een. Mina, die Here kan niks doen as jy nie van jou kan. Hy klaar die werk gedoen. Jy moet nou begin die goed doen. Doelbewus leef. Hy sê, ek gaan nou vir jou bid, Mina. En as ek vir jou klaar gebid het, gaan jy verlos wees. Glooi jy dit, hy sê, halleluja. Nou moet hy goed verander, so hy stop die musikante wat muziek maak hier. Hy sê, stop, dit is nou een verandering. Hy kyk na die gemeente, hy sê, gemeente, staan, asseblief, steek julle al by julle hande, nie net die een, nie, steek som al twee julle hande uit na Mina, en muzikante, julle steek hier van achter, ons gaan nou vir Mina dek van voor en van achter vanmorgen, die Here gaan nou groot werk doen. Nou, maak hy net weer seker, hy bou haar geloof. Nou sê so, Mina, gloei jy, ja, ek gloei. Sê sê, hy sê, okay, sê ek, jy moet nou hierdie verwachting, anders kan die Here vir jou niks doen nie. As ek klaar gebid het, is jy verlos. Nou bid hy, hy sê, Here, ek bid, dat as Mina ooit weer haar hand uitsteek na 'n sigaret, laat sy op die plek morsdood sal neerval. So gaan Mina, o God, cancel. Kyk my hake.
Jij moet daarom gaan springen hoor. Mensen vragen altijd naar die tijd, hoe spring je op die hakken? Ik wacht nog dat je springt en dan breek je hem van die hakken. Nou, zo dom is ik niet. Ik spring op die ballen van mijn voet. Goed, kom eens gaan aan. Hier zit jij. Hier zit jij. En God heeft oor je gedroom. En jij is vandaag of een Miriam, of jij is een Petrus, of jij is een Deborah, of een Paulus, of jij is een Abraham of een Esther, of jij is een Moses of een Elisabeth. Want dat is wat God oor je gedroom het. Nou, als jij niet weet wie jij is nie, en jij weet niet hoe God praat met jou nie, dan kan jij zijn stem mis. Jy kan hem niet horen nie. Want God praat niet met de blauwe mens, diezelfde als wat hij met de groene praat. Is dat die wonderlijk? Nou, als je hier goed begint verstaan, dan raak Bijbel lees voor jou een absolute avontuur. Want zoals wat je leest, en je leest van Gideon, dan zie je, dit was een groen rakker. En dan lees je van Sarah, dan zie je, maar zij was bloedrooi. En dan lees je van Jeremia. En dan weet jij, God heeft hier oor Jeremia gedroom om 17 jaar later om te gebruiken als die profeet van die volk Israël. En daar wordt verwijs in die boek van Jeremia naar die klaagliederen van Jeremia. Dit was een baie moeilijke tijd, maar God heeft besluit dat hij geboren moet worden om een paar jaar later met een baie opstandige volk te kunnen werken. Nou, als jij niet weet wie je is, nie, gaan jij niet recht met die mensen werken. En als je niet weet, nie, dan gaan je baie andere mensen oordeel en kritiseren. Want twee van die temperamenten heeft de geneigdheid om mensen te oordeel. Ander heeft weer twee, ander heeft weer die gewoonte om een opinie, een vrije mening te hebben oor ander. Ken jullie dit? Het is toch zo verkeerd om iemand te oordelen als jullie niet eens kennen. Wat de kans heb ik als jij hier zit vanochtend en jij hebt mij geoordeeld? Wat de kans heb ik dat die Heere dier mij, wel die Heere kan enig iets doen, maar dat die Heere bij jou hart kan uitkomen als jij mij oordeelt? Want ik is nog zijn spreekbuis vermoorden. En ik weet, ik is voor een blauw mens te veel jong. Jullie zullen van mij kijken met partij van die goed. Ik zie jullie, ik sta als je voor. Ik vertel goede grappen, die gele lachen. Die rode lachen en zeg ik, oké, beweeg niet aan, ga niet aan. Die groene zegt, oh, ze zijn niet te dierbaar nie. Die gele zegt, nee man, niet zo ernstig, ik geef hier aan een lekker grappie. Ik zal grappen vertellen, als partij mij niet zo kijkt. Ik wil even het weet. Ik wil iemand weet, dat alles, en Tanja het ook voor ons gesê vanochtend, alles wat God gemaakt heeft, alle goede dingen komen van God. Jacobus praat ook daarvan. Psalm David praat daarvan. Alles wat goed is, heeft God gemaakt. Nou sê jy heerlijkheid, maar Linette, als ik naar partij van mijn mensen, mijn leven kijk, dan kan ik niks goed in hulle sê nie. Nou wil ik iemand één ding weet, God skep die aarde, en hij maakt die mensen en alles was niet wonderlijk. En wat het verandert, is zonde het verander. Ik en jij worstel elke dag met zonde. Alles was zo perfect. Waar het zonde begin? Wat? Wie nou iets gezegd hier? Wat heb je gezegd? Adam en Eva. Adam en Eva, wie nog? Ik heb die woord gehoord. Oké, okay, kom ik je op. Luister, ja, wel, op aarde. Zonde het eindelijk in die hemel begin. Luister, gaga, ik wil jullie moet horen wat ik nou vir jullie vertel, want ik heb met de klomp goed geworstel. Maar als God een goede God is, als dit, hoe komt gebeurt dit? Als God, hoe komt gebeurt dat? En hier heeft mij vrij gemaakt. God heeft alles goed gemaakt. God heeft door ons allemaal gedroom. En op een dag besluit God, maar hij wil verschrikkelijk graag een engel maken wat die aanbidding in die hemel kan leiden. Dit moet toch iemand wees met een baie specifieke temperament.
God doet niet net goed nie, hy doet het met een plan. Jij is nie net hier nie, jy is, as jy een introvert is, is dit hoe jy bedraagd is. As jy een extrovert is, is dit hoe God jou wil hee. Maar die sondeval het alles, hy die balans kom uitgooi. So jy is nie een slechte mens nie, jy het net die kennis en jy weet dat net nie hoe met die goed te deel nie. En vanmorgen bid ek uit my hart uit, Here, Here, ek vraag vir u, dat u asseblief insig sal gee. Here, laat mense sal besef, hulle is goeie mense. U het hulle wonderlik gemaak, sonde het van hulle kom steel. Dis my gebed volgend. Jy is een wonderlike mens. Jy sien, as jy nie weet dat God jou een introvert gemaak het nie, dan gaan jy geneig wees om jou te vergelyk met extroverte. En as jy die hele tyd ongelukkig is, dan gaan jy nooit met blydskap kan lewe nie, en die woord sê, die blydskap van die Here is my beskutting. Ek kan nie een funksie soos hierdie doen nie, ek kan nie. Ek haal my hoed af vir jou, Christel, in Ruana, is deel van EQ for Kids, is een van ons bewegings, asseblief, as julle kinders het, is in 1 en 7 jaar, julle moet met Ruana praat. Julle moet. Wired Flip the Switch is ons ander bezigheid, dis waar ons tieners sy identiteit vastmaak. En dan het ek ook een nieuwe program, julle daar, wat nog deel is van die SOE, prachtig, julle moet my inkry, iwis. Teach to Reach, nie rechtig, dis een online program, want onderwijzers word geleer, akademies, maar die prakties mis hulle. Ons het nou een prachtige program saam met dokter Carolina Botha van die Universiteit van Potch. Wie hulle uit hierdie droom wat God het gedroom en God het gesê, ek gaan vir James en Letty een dochter gee, Mirinda Lynette Beer, sy gaan een geel en een rooi rakker wees. Ek gaan haar maak dat sy een Miriam en een Deborah gemeng is. En ek moet die naam van die Here groot maak in een tyd soos hierdie, met hierdie kennis, dis my bediening. Maar jy moet ook weet, wat is Godse roeping vir jou? Jy is dalk een Esther wat groen is, en een Elisabeth wat blauw is. So as jy nie weet wie jy is nie, kan jy nie die lewe lewe wat die Here gedroom het nie. Dan bly jy jou vergelyk met ander mense, en dan sukkel jy en jy val vas in een swak selfbeeld. Is ek reg? Nou as jy weet wie jy is, as ek saam met Ruana projekte doen, dan weet ek niks gaan verkeerd loop nie. Maar as ek saam met een geel rakker een project doen, dan sê ek, het jy gekyk na dit, het jy gekyk na dit, het jy gekyk na dit? As ek saam met een groen rakker werk, dan verlaag ek my stem toe, dan sê ek, sê nie gegof vir my, hoe ver is jy nou met die goeikies? Onthoud ek met morgen 2 uur klaar wees, hoor? Want het kom nie vir hulle natuurlijk nie, maar dit maak nie dat hulle slechte mense is nie. Dit maak nie dat hulle anders bedraad is. En dis die belangrike goed wat ek en jy moet besef, want een geel mens is een prettige mens. Dis een mens wat hou van die verhoog, dis een mens wat graag grappies vertel, dis een mens wat kreatief is, dis verstrooide mense, hulle parkeer hulle karre, hulle weet nie waar dit is nie, hulle vergeet hulle kinders in die karre, hulle praat en praat en praat, die blauw en die groen wil ook iets sê aan tafel, hulle gaan so die blauw en groen. Maar die ou geel is praat hulle dood. Julle moet julle twak stop, julle is uit verhouding uit. Ons gaan gou eers weer terug hemel toe. En God droom oor hierdie engel. Ek frustreer, die blauw is nou geweldig. God droom oor hierdie engel. Hy maak dan vir Lucifer. Lucifer beteken engel van die lig. God het gedroom. Hy moet al die engele by mekaar kry, dan moet hulle voor die troon sing heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Dit was Godse plan. Maar nee, Lucifer sit daar en dan kyk hy vir God en dan dink hy, hy is slimmer en hy is beter as God. Wat is dit anders as sy ego? Een eie ek, een selfsugtige neiging. En dan gaan maak hy 1/3 van al die engele op teen God. En dan word die hemel gekontamineer met sonde. En dan moet God van die sonde ontslaa raak. Dan werp hy vir Lucifer uit die hemel uit aarde toe. Hy werp ook die gevalle engele uit die hemel uit. Hulle is nou die demone, en Lucifer sy naam verander na Satan toe. Leenaar, bedrieër, mensemoordenaar. Hy lieg elke dag vir jou, om vir jou te laat verstaan, jy is nie goed genoeg nie. Hy laat jou elke dag afleidings maak, waarvan wêreldwye statistiek sê, 95% van afleidings is verkeerd. En dan is Lucifer geval Satan,
Die gevallen engelen is die demonen. En nou staan Lucifer, nou staan Satan hier en nou sê slang, slang, ga mee dan naar Eva toe. En nou sê ek vir julle, die slang was cute en hy kon loop. Hy het poekies gehad. En hy blauwe is, kyk my nou, hulle grijp nou hulle telefoon om te Google. Partij van die ouwe garde, en ek, ach Heere, hoe komt ons die vrou gekry? Sy bring nou verdeeldheid in ons kerk en in ons geloof. Dominee gaan nou morgen sikkel om hierdie mense weer reg te kry. Ontspan, ontspan, jy gaan nou, sê nee, sy was die verkeerdie. Sê, ek glo die slang was cute. Ek glo die, want jy word ons nie verlei door iets wat lelik is nie. Is ek reg? Ek sal toch nie twee keer kyk na man die sy hakskene grof is, sy naals gebreek is, en die asem nie welriekend is nie. So, die slang moes ons nou cute gewees het. Ek dink hy was cute. Ek dink hy het na Eva toe gegaan, toe het hy so geloop. Hallo Eva, hallo, hallo Eva. Toe val Eva vir hom, vir die slang. Ek gaan het nou gauw verduidelik. Jy sê, ek praat nou baie goed wat ek nie wou praat. Ek, Rwana ontspan het, ek gaan net doen wat die Heilige Gees my lei. As ek hier deurkom, dan is het nou maar dit. Luister. Kijk, blauwe mense hou my in die dop, hulle skedule. Hulle sit nou sien weer 80 dae. Christel, hoe voel jy? Ook, ek kan sien. Is jy lekker? Waar is die sisters van die gemeente? Sit lang jou tafel. Waar is die groot kokkedoor? Steek net jy hande op, laat ek julle sien. Ach, julle is so nederig. Na die sonde gebeur het, soek God vir Adam en Eva. Jy moet onthou, elke dag het God met Adam en Eva gewandel. Dit moes wonderlik wees, om saam met God te kon wandel in die paradijs. En toe wat gebeur, toe is hulle weg. Want kyk, as jy mos iets verkeerd gedoen het, dan kan jy mos iemand in die oog kyk. Jong, dit is ook groot, jy kry skaam en dan kry jy skuldig. Daar is een groot verskil. En die duivel gebruik daai goed, om verhoudings te breek. Om jou as een mislukking te sien, jouself. En hy soek hulle, en hy kry vir Adam en Eva, en hy sê, Adam, van nou af, van vandag af. Nou as iemand vir jou sê, van vandag af, werk het anders, dan beteken dit dat dit wat was, is glad nie meer nie, is ek reg. Nou sê God, van vandag af, sal jy met sweet op jou aangezig jou brood verdien. Hy sê vir Eva, hy sê, Eva, met moeite sal jy kinders baar. Hy sê vir die aarde, aarde, vervloek is jy, dorings en dissels sal jy dra. Wat het die aarde gedoen, wie kan gou vir my sê? Anders het ons woensdag Bybelstudie hier. Luister gauw, die aarde het gesig. Gesig. Want onthou, nou sê God, niks gaan meer wees as wat het was nie. Aarde, dorings en dissels sal jy dra. Wat beleef ons? Ons het oorstromings, ons het droogte, ons het virusse, ons het oorstromings, droogte, brande. Die aarde sug elke dag, gaan gekreun, gebuk onder hierdie las van die sonde. En in die Romeine sê Paulus, elke dag kyk die aarde met reikhalsende verlange na die dag wanneer Jesus terugkom, sodat alles weer nuut kan wees. Die aarde sukkel, jy sukkel, ek sukkel, die aarde sukkel ook. En dan sê vir die slang, van vandag af sal jy op jou buik seil en stof sal jy vreet. Kan jy hoor dat God, toe hy oor jou gedroom het, het hy hierdie wonderlike droom gehad oor jou temperament. Hy maak een rooi mens, een krachtige rooi mens. Hy maak dat enige krisis wat ontstaan nou in hierdie vertrek, sal die rooi mense vir ons so kan uitsorteer. Die wiel van die ekonomie draai as gevolg van rooi mense. Maar die vader weet, hulle doen nie alles altyd so mooi nie. Jy hoef nooit bang te wees saam met hulle nie, maar verleeg gaan jy dikwels wees. En dan die blauwe mense is die perfectioniste. Dis die mense wat hulle koppiekies en oorkies allemaal rechts laat staan, die datums op die kos, blikkies, op die kos, blikkies skryf, wat die blauw by die blauw sit, en die wit by die wit sit, en as iemand oor die maaikie loop met die toyings, kom terug, kom, maak hy goed recht, tel jou voete op.
Jy kan vir blouwes glad nie help, jy kan hulle nie help skottelgoed was of hulle skottelgoed wasser pakkie, want jy gaan dit nie reg doen nie. Ek hou, dankie, ek hou van my blauwe vriendinne, want ek hoef nie te werk by hulle nie. Ja, Joan, jy kan nie blauwe helpie. Ek wil vir Elsa Estreisen, wat die nuus lees op Groot Ontbyt, gehelp trek het. Ek kan nie eers die tape op die boks recht plakkie. Maar wie julle hoe bevrijdend is het? Ek het so 2-3 keer probeer om iets te pak en toe te draai. Nee, dan nie so nie, nee. As ek, Elsa, ek die goed is onder. Sy sê, mens, doen het reg. Plik sy dit af. En wie julle, ek het glad die kwaad geraak van nie. Ek het gesê, Elsa, niks wat ek gaan doen vandag gaan reg wees vir jou, op jou standaard nie. Weet julle wat gaan ek doen? Weet wat gaan ek doen? Ek gaan nou vir julle kos koop. Weet julle wat, hoe wonderlik is dit, as jy hierdie goed verstaan, jy oordeel nie meer mense nie, jy kritiseer hulle nie meer nie, jy is net so vry. Vry. Blou mense, synige mense, jong, hulle spandeer ook die geld nie. En as hulle jou moet kom haal om te gaan kraam, dan gaan hulle eers goeders gooi op hulle kar se sitplek vir ingeval haar foutjie insluip. En as jy saam met hulle gym en jy klim met jou nat bas, ek het voor COVID het ek nogal gereeld ge body 20 en dan maak hulle ons nat, trek hy goeders aan. En my vriendin wat my kom oplaai saam met wie ek gym, het 'n splinter nuwe kar gekoop, een van die karre wat met jou praat. Dis ook een van my grandpelle. Ek spandeer baie tyd met hulle, voel ek ook lekker. Maar luister nie. Nou, gaan ek kar toe sê, jy gaan seker nie so in my kar in. Ek was nie kwaad nie, ek het dit nie persoonlik geneem nie, ek het begin lag. Soos ek wag, ek gaan koop gegooi handdoekie hierbo. Sit my vragies die handdoekie laat koop. Ek is nie kwaad nie, dis haar temperament. Ons vat dinge so persoonlik op. Weet julle wat? As daar een ding is wat jy moet verstaan. God en die kruis en Jesus en die Heilige Gees gaan alles oor verhouding. Net verhouding. So graag soos wat God wil hê ons moet mekaar verstaan, het sonde gemaak dat dit wat God in ons goed bedoel het, het nou geskuif. Die balans is uit. En as jy nie in die gees wandel nie, jy is of op die platform van lig of duisternis. Platform van duisternis sê, 'n oog vir 'n oog, en 'n tand vir 'n tand. Jy ken my nie. My oupa Meinard was so, my oupa Andries, dis 'n familie ding. Ek wil nou vir jou sê, voetsek. Jy hoef nie soos jou oupa Meinard of oom Andries te wees nie, want jy kan net wees wie jy is, vol van die Heilige Gees, want groter is hy wat in jou is, as hy wat in die wêreld is. Ek en jy is ambassadeurs van die Koninkryk. Jy kan dit nie op die lughawe verloor, omdat jou boks 1.5 uur lang weg is. Voordat ek hierdie goed leer ken het, het ek altyd so geloop. Op die liggawe. Jong, toe is ek al die gees is in my. Dan loop ek op die liggawe. Julle ken mos daai mense wat net doodstop voor jou. Dan loop ek so aan stop hulle. As ek, nee man, heerlikheid, jy kan net so stop, hier's ander mense ook op die liggawe, liewe heerlikheid. Ja, toe het ek al die gees in my. Die Heilige Gees. Toe leer ek temperamente, toe kom ek waaragtig tot bekering. Nou kyk, ek het tot bekering gekom, maar daai ander rakkers is nog steeds rakkers. Nou is ek steeds op die liggawe, maar ek weet wie ek is, en ek weet nou wie hulle is. Hulle stop nog steeds voor my. Sien, ek het verander, hulle het nie verander. Ek lewe nou doelbewus volgens die gees, platform van lig. Nou is ek nog steeds op die liggawe, hulle stop, nou loop ek om so, nou stop hulle, maak hulle so, groen, geel, want sekere temperamente het 'n geneigtheid om sekere goed te doen. En as jy dit nie verstaan nie, wil jy hulle die hele liewe tyd verander. Nou as jy byvoorbeeld, as jy nou met 'n, kom sê jy's rooi en jy's getroud met 'n groen man. Genade vir julle.
Maar dit is niet verkeerd om getrouwd te wees met een groen man. Nie. Hulle bring rustigheid in je leven. Maar jij denkt hulle is... Lui. Dank je, ik wou dat nie sê nie. Ik zie die camera's op mij. Ik wil met iets verstaan. Als jij rooi is, heb je een vinnige temperament. Rooi en geel mensen wordt gedreven door vooral door die emotie van woede, terwijl groen en blauw gedreven wordt door die emotie van vrees. So wat nou gebeurt, is wanneer jij rooi is, en jij is nou op pad naar functie, door aan een vrouw hier uit Gauteng kom, hier praat, en je maakt klaar, en jy sit jou oorbellen aan, en je spuit jou parfum, en jou geleende skoene het jy aan, en nou is jy daar voorbij, nou loop je voorbij, en nou sien jy daar, is Pieter waarachtig weer voor die televisie. Dit maak jy ons kwaad. Pieter, gaan jij nou weer een hele lieve dag voor hierdie televisie lê? Die Heere weet, ek kan nie meer nie, Pieter, as ek jou soek, dan lê jy hier. Ek vraag jou al hoe lang om vir my die rak te laat sak. Ek gaan nog my rug breek. Ek vraag jou hoe lang. Het is een prachtige dag, verander net die rak. En sê jy vir die kinders, as ek vandag by hierdie huis kom en die kamers lyk as een orkaan aan die huis, is die hel los. Nou kyk, jy moet nou een ding besef. Nommer 1, jy het vir die geruste, vredelievende groen mannetjie van jou, waar jy verkeerd gegaan het, jy het meer as een opdracht gegee. Sê weer? Dis nie? Sy sê dis nie net groen is, dis omdat hy een man is. Luister gauw. Nummer 1, wanneer jy een groen man het, of een groen kind het, of een blauw man het, of een blauw kind het, kan jy nie met hulle praat soos wat ek nou gepraat. Een groen man gee jy opdracht in een tydlijn, een kind ook. Jy het een spier hier oor jou maag. Ek het die tyd, rarig julle, ek wil so graag baie goed sê, maar ek moet nou begin by my kern uitkom. Wanneer jy blauw en groen mense is geneig, die duivel gebruik vrees om hierdie mense lam te lê. Het een spier oor jou maag, en die oomblik as ek weet, hier kom my pa of my ma wat rooi is, of blauw is, daar spier maak so, woep, gaan hy in spasma in. En as jy jou vuis lang genoeg so hou, dan gaan hy doodgaan, die kleur gaan ook verander, en as jy hom oopmaak, dan kom die kleur weer terug. Maar nou, as jy die hele tyd in een huis groot word of werk, in een werksomgeving is waar daar spanning is, dan is daar die hele tyd spanning. Siekte kom nie van buiten nie, dit kom van binnen. Ek het besef toe ek in die koöperatieve wereld was, ek maak mense siek. Want die mense wat die vol bloed hierdie kant was, die was emotioneel klaar dood aan hierdie kant. Want hulle moes goed doen soos wat ek het wil doen, want ek is moes nou 2 keer rasend rooi. Nee, ek is rasend rooi en gewilde geel. Maar as ek extrovert en my stem word verhef, my drade is so dik en hierdie mense hieronder, sy drade is dun. Dan praat ek soos die donder weer en die bliksemstrale af onder toe. Julle weet waarvan ek praat. As jy so hard praat, dan maak hy drade van groen en blauw. Soos Eskom. Licht is net uit. En dan, jy sien het op hulle gezicht, jong. Hulle kyk jou so. En dan as hulle nou vir ons so kyk, dan verloor ons het mos. Moet nie vir my so kyk, man. Sê iets. Ek weet, ja... Ek weet nooit wat raak op vir jou, en gaan die sê net iets. Wie hulle wat sê hulle? Hulle sê dan gewoonlik, wat wil jy, moet ek sê? Jong, dan verloor ons het. So met die mense, moet jou stemtoon verlaag. Jy moet sagter praat. Jy kan nie vir groen en blauw sê, gogo, kom doen gogo vir mama dit, hoor gogo. Ach, mama, voet sek. Vir daai kinders is gou nie deel van hulle woordeskat nie. Hierdie mense se woordeskat is gou nou dadelik moes gedoen gewees het. Hierdie mense sê, wat het mama nou weer gesê? Nou, as jy nou rooi en blauw is, is die waarschijnlijkheid as jy nou by die huis gaan aankom en jy stap daarin, dan gaan jy dadelijk sien, want hierdie mense, hier rooi en blauw mense,
is taakgeoriënteerd. Al wat jij ziet is die werk moet gedoen word. De duivel met die verhouding, wat is een verhouding? Die werk moet gedoen word. En hierdie mense is absolute verhoudingsmens. Hulle kan nie sien wat jy sien, hier rooi is en blauw is. Hulle kan het nie sien nie. Hulle is verhoudingsmens. Nou, as jy hier is, dan bestuur jy jou huishouding soos een militaire kamp. Nou, die kinders hou nou al die, en die pa hou nou al die horlosie op jou maas, nou die vader weet, ruim net op. Die heren weet, ek sien nie weer kans van aan nie. Ek sien nie weer kans van aan gekerm van aan nie. Vat hier die goed wasbak toe, pak hy goed. Spoel hy goed. Sit al die oorkies naar die rechte kant toe, jy weet hoe is jou ma. Waar, as jy huis toe gaan vandag en jy weet jy het een groen en jy het een geel man of een kind of kinders, is die eerste focus. Jy kyk voorbij die gemors wat jy nou daar achter sien. Hallo my liefie, of hallo Pieterkie, hallo Mariekie, hoe was jylle ochend? Mama het een fantastische ochend gehad, my kind. Ja, kom ons drink een koppie. Wees net, Bikkie, praat ook een bikkie in hulle temperamente in. Hulle het een behoefte. Dan later kan jy sê, kom, ruim gaga op. Wie jylle hierdie goed het my so vry gemaakt, as ons met vakanties gaan. Ek verwag nie van die groenes om voor 11 uur op te staan. Hulle gaan ook gisterse kleren weer aantrek. En dan 3 dae later, as die persoon van die oord wat kom skoonmaak, gaan sy die wors van Saterdag, Woensdag nog onder die bed kry. Want dis wie hulle is. Ek sê nie, jy los die kinders nie, maar jy het een manier wat jy met hulle werk. Nou wil ek vandag vir jou sê, ek het die tyd om advertensie te doen nie, maar ek voel toch, ek moet net hieroor praat. Hierdie boek is Having Fun with Personalities. Antoinette Stein is my vernoot in EQ for Kids. Roana is betrokken by EQ for Kids. Hierdie boek moet jy hee. Dis prachtige prentjies van Dr. Geel Groengogga. Dr. Geel Rooi Roef. Blouskapie. As jy hierdie stories lees, het ek achter vir jou ingesit, hoe lyk die profiel van jou kinders en jou kleinkinders. En ek het vir jou gesê, wat het jy wat rooi is in gemeen met 'n groen kind? En wat het jy glad nie in gemeen nie? Luister mooi. Elke mens wil waardig hanteer word. Jy kan nie uit mense die beste kry, as jy nie in hulle temperamente inpraat nie. Ek moet in joune inpraat en jy moet in myne inpraat. En ek moet stop en ek moet dink voordat ek optree. As ek nou met hierdie vrou gaan verskil, gaan ek heel eers vir my sê, Netta, jylle het die emosie van woede in gemeen. Hierdie vrou is rooi, is ek reg? Sy weet wat sy wil hê. Sy wou dit al gister gehad het. Ek kan nie na toe gaan en sê, ek het 'n idee nie. Want ek het 'n idees nie. Ja, moet nie verdedig nou nie. Ons praat nou van, kyk, jy is al vol van die Heilige Gees. Dit vir andere mense nog. Ek moet vir haar gaan sê, luisterie, wie, jy het nou die ander dag iets genoem, dit het my so laat dink. Want sy, die oomblik as ek vir haar sê, jy het iets gesê wat my laat dink het, dan koop sy in het in. En dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor 'n rooi mens. Want sonde het gemaak, laat dit nou gebeur. Sonde het gemaak, dat 'n blou mens jou oordeel en kritiseer en vir jou goed sê, kan jy nie dink, jy kom ons gedink het. Dit sny soos 'n mes in 'n lem. Dit is soos 'n dolk in jou. Want blou is, jylle beskik oor die vermoë om goed te sien wat niemand anders kan sien. Ons het jylle so nodig. Want weet jylle, wat kan jylle doen? Jylle kan beplan, jylle hou van grafieke en statistieke, jylle gaan maak seker dat jylle feite reg is, jylle neem nie dadelike besluit nie, jylle gaan doen ordentlike huiswerk, dis wie jylle is. Maar sonde het gemaak, dat jylle so oor hel, laat het vir ons beteken hel is met jou. Oor, 15, ek moet klaarmaak. Ek wil net gou nog advertensie doen. Hierdie is my nuutste geestelike boek, Hoor God se Stem. Is 50 preke, elke preek is net 3 bladsytjies. Is pragtige, praktiese preke, en dan matrieks gefiks. Jy kan eintlik hier van, vir kinders van 12 jaar af hierdie boek koop tot 'n matriek, en dan natuurlik die kroonboek is maar lewe in vol kleur, want ek gaan nou stop, ek gaan nou 15 minute net vinnig spandeer aan die Bybelfigure. Dankie, Roana. En dan had ek nog 15 vir vrae en antwoorde. En nou is die blou mense gelukkig, want hulle weet hoe die res van die program loop.
Ek het nou 'n ek het nou 'n klomp slides wat ek nou gaan laat verbygaan om net vir julle die kern te gee van hoe God met elke temperament praat. Ek wil net dit met julle deel. Ek het gisteraand toe gaan slaap ek met 'n geel temperament werk God in prentjies. 'n Derde van die Bybel bestaan uit drome. God praat gewoonlik met 'n geel mens in 'n droom. Nou nie alle drome is van God nie, maar nie as jy te veel vleis geëet het en jy droom drome en dink hierdie is nou 'n droom van God nie. Ek het ook al belaglike drome gedroom, maar wanneer ek sekere drome droom, dan weet ek God het nou vir my iets gesê. Ek gaan bed toe gisteraand en klim in die bed en ek sê Here, ek bid toe nou vir vandag. Ek sê Here, laat ek op die regte goed sal fokus. En ek droom ek moet gaan klere kies om aan te trek. En die vrou dwing my om 'n tabbertjie te vat waarvan ek niks hou nie. En ek is nie lekker met haar nie, want ek kan nie met daai ding op die verhoog staan nie en hulle gaan op my Facebook kyk of ek daai klere aan het. Want ek ben hulle is jou borge, hulle wil toch sien, jy adverteer hulle. Julle kan regtig Rosella's aanlyn ook bestel, hulle het pragtige klere, jong. Maar ek droom toe nou hierdie droom en ek word wakker in die nag en ek sê, nee, ek sê nie eens vir die Here nie. Onmiddellik toe ek wakker word na die droom, toe sien ek hoe dat Dawid op pad is, in opdrag van sy pa, om vir sy broers brood en melk en kaas te vat. Ek sien dit. Ek sien hoe dat hy gaan, en dan kom hy daar, onthou nou, hier was die volk, daar was die Filistyne, en ek sien en ek hoor, ek is wakker. Dit is asof die Here dit vir my wys, die betekenis van hierdie droom. Dawid kom daar, en Dawid, hy is geel, onthou hy het 'n geel temperament. Hy is vrolik, hy is opgewek, hy sien die koppie al vol. Nou kom hy daar en nou sê, heerlikheid, nou wat is fout met julle? Hy sê, wil julle vir my sê, julle is bang vir daai reus? Hy is nie eers besny nie. Kyk, dit het ook met die verbond te doen, nie, julle moet nou... Luister gou, hier is 'n man wat kennis het. Hier is 'n man wat weet, dat hier is 'n volk wat 'n verbond met hulle God het, en hulle is bang. Ons is kinders van die Here, maar ons vrees. Maar dis nie die boodskap nie. Dit is deel van die boodskap, maar die kern kom ek nou naartoe. En Saul sê vir hom, Saul sê, kom, hy sê toe nie, maar hy gaan hierdie reus verslaan. Saul sê, kom, trek my klere aan. Nou onthou, Dawid was 'n skaapwagter. Hy was nie 'n soldaat nie. En hy trek die klere aan, en hy geef hom sy swaard. En Dawid is in die klere, en hy voel nie lekker nie. Julle ken die story. En hy trek het uit, hy sê, nee, ek kan nie met hierdie klere van jou oorlog hou nie. Hoor hoe mooi is dit. Hy wil net wees wie hy is. Hy wil sy eie ou kleertjies aan, he. Sy slap kleertjies. Sy herders kleertjies. En hy wil sy eie slingervel en sy klippies hê. En Here, dis wat ek vandag vir jou wil sê. Jy sit hier. Moenie probeer om iemand anders te wees nie. Wees net wie jy is. En hy verslaan daai reus. Jy kan soveel doen vir die Here, jy kan soveel doen in jou huis, jy kan soveel doen in jou gemeenskap, as jy net wees wie God jou gemaak het. Nou luister hier, Petrus was 'n gewilde geel temperament. Ek gaan nou hier, sy karakter was, hy was impulsief. Wat doen hy? Spring oor die boeg van die boot, hy kap die slaaf se oor af. Hy glo nie onmoontlike toe hy nou op die water geloop het. Hy is emosioneel, hy praat vanuit sy aanvoeling. Wat het hy gedoen? Hy kom by die vuur, en dan sien hy daai diensmeisie, en dan verraai hy vir Jesus, nie? Hy gaan op sy emosie. Jy praat saam met hierdie mense so, en dan praat jy saam met daai mense so. Geel mense, julle moet standpunt inneem, en moenie goed doen om aanvaar te word nie. Julle moet staan vir julle waardes en dit waarin julle glo. Die duiwel maak, dat geel mense is die hoogste emosioneel, en julle emosies, laat julle besluite neem, en laat julle goed doen, wat julle hele lewe lang beïnvloed. Julle moet stop en dink voordat julle goed doen, en dan, hy's maklik beïnvloed deur sosiale druk. Hoe het God met hom gewerk? Hy gebruik sy verbeelding om sy aandag te trek. Cornelius, hulle is in Joppe, en terwyl hulle in Joppe is, preek ou Cornelius, want hy het tot bekering gekom, en as Jode en as Grieke, en nou
sê die Joodse wet, Jode mag nie by heidene aan huis kom nie, o aarde, en nou sê die Here vir Cornelius, kryf vir Petrus, nou, dit was so 2-3 dae se reis, nou is die twee manne op pad na Petrus toe, Petrus is op die dak, hy bid, God weet, hy moet hom nou reg maak vir daai, want as 'n Jood gaan, hy nie by Cornelius aan huis gaan nie, want as Jode en as Grieke, God laat val daai doek uit die hemel uit, julle weet, en dan sê, eet, slag en eet, dan sê, o nie, God, ek kan nie, jong, ons mag mos hierdie goed eet nie, dan sê, God, dit is nie wat ingaan wat rein maak nie, dit is wat uitkom wat rein maak, God berei hom reeds nou voor, want daai manne gaan nou daar wees, en terwyl hy God het aan openbaar, dan kom al daai twee manne van Joppe om hom te vat, en dan kom hy by hulle aan huis en sê, ek is nie veronderstel om by julle aan huis te wees nie, een Jood meng nie met die heide nie, maar God het met my gepraat, en dan bring hy die evangelie, en kom Jode en Grieke, luister hier, het is wonderlik as jy weet hoe God met 'n mens werk, met blauw werke anders, ek gaan julle nou wys, en rooi, hy laat hom belangrik voel, en hy bevestig sy identiteit, hy sê vir hom, hy vraag vir hulle, hoor hy, wie sê julle, wie sê die mense, wie is ek, wie, dan sê partij, o, partij sê jy is Elia Jesus, en partij sê jy is Johannes, en dan kom Petrus, en dan sê Petrus, o, maar u is die Here, die Seun van die lewende God, en dan kom Jesus, en hy bevestig sy identiteit, hy sê vir hom, net God, Petrus kon dit aan jou openbaar. Nou as jy my boek gaan lees, gaan jy lees, hoe moet jy met 'n geel mens werk? Jy hulle wil belangrik voel, jy moet hulle identiteit bevestig, as jy dit doen, dan bou jy hulle. Maar wat doen ons die hele tyd? Moet nie so, nee sissie, moet nie so op my klimmie, jong, dis warm, lê toch net daai kant toe. Nou as sissie geel is en jy is blauw, dan gaan dit sissie baie seer maak. Agter, hierdie goed is so diep, ek kan dit nie so vinnig doen nie, maar ek probeer. Hy is verseker om van invloed, hy sê, hoorie Petrus, op hierdie waarheid wat jy gedeel het, gaan ek my kerk bou. Hy laat hom goed voel. As jy geel kind het, geel man het, geel vriendin is dit wat hulle behoefte aan het. Hy vergeef om sy swakhede. Die les uit Petrus se lewe, God se getrouheid en vergifnis kompenseer vir ons mislukkings. Geel mense, die duivel gebruik jou mislukkings om jou somme te laat opgee. Jy maak een fout en dan gee jy op. Ag, dit help nog om die Here te dien nie. Ek kan dit net nie reg kry nie. Ek maak foute. Jy moet aanhou, niemand is volmaak nie. En moenie dat jy emosioneel raak oor goed wat 10 jaar en 5 jaar gelede gebeur het nie. As die woord sê God vergewe jou en hy werp jou sondes in die diepste dieptes van die see, dan bedoel hy dit. God dink nooit weer daaraan nie. Maar jou emosies bring, die duivel gebruik jou emosies om daai goede heeltyd vorentoe te bring. En dan, dit is beter om 'n volgeling te wees wat misluk as een wat misluk om te volg. Daai was ander van die ander geel mense in die Bybel. Wie, as jy die Bybel lees, dan raak het avontuur. Jy sien hoe dat geel mense, die evangelie van Lukas was goudgeel, langs die evangelie, praat baie, storiekies, detail. Die evangelie van Markus is kort en krachtig. Bestraf 'n vrou, kom hier, laat jou bestraf, gaan niet aan. Waar is die volgende in Silas, spring. Kortste evangelie, kort, krachtig. Krachtig rooi temperament. Dit is 'n boek van aksie. Kan jy sien? God werk nou met hom anders. As jy na Markus gaan kyk, dan gaan jy sien die woord onmiddellik en meer stories van wonderwerke en duiweluitdrywings. Dit is 'n rooi mens wat goed doen en dan beweeg hy aan. Dan karaktertrekke van Paulus, hy was gedrewe deur uitdagende doelwitte. Hy kom op die Areopagus, die Areopagus amper iets soos die Hooggeregshof. En dan kom hy daar en sien, daar is beelde van die God en daai God, en dan kom hy by 'n beeld van 'n onbekende God. En dan is daai manne met hulle lang jasse en tosseltjies en lang baarde en boekskrouls onder hulle arms, en dan gaan konfronteer hy hulle direk. Jy sal mense direk konfronteer. 'N Blou en 'n groen sal sê, nee, moenie, mami, los dit nou. Los dit net. Maar hy sê vir hulle, luister, ek sien, hier is 'n klomp gode, maar as een onbekende God, kan ek julle vertel van hierdie onbekende God, en dan bring hy die evangelie van Jesus Christus, en dan kom daar soveel mense tot bekeer, daar is 'n plek vir rooi mense, hulle moet daar wees, hulle laat die wiel van die ekonomie draai, hulle laat die kerk beweeg, maar rooi is, as julle dit nie doen, van die platform van liggaam vol van die Heilige Gees, kan julle mense baie seer maak. Kry balans, die sonde die balans uitgegooi. Hy was voorskriftelik en hy was veel eisend. Markus het saam met hulle gereis. Markus was nou die neef van uh,
Ik weet dan niet wat is zijn naam. In elk geval, hulle het saam gereis. En toen met hulle op reis gaan, toen zei Paulus, van Barnabas. Toen zei Paulus, toen zei Barnabas, Paulus niet meer, hij wil hier nou saam reis. En toen hulle op een later stadium reis, toen zei nee, hij wil laatste reis, hij gaat hier nou meer reis nie. Hij gaat niet saam. Dat is een typische rooie eigenschap. Maar weet julle wat, als je Handelinge lees, dan kom je achter, soos wat Paulus die pad met die Here gestap het, het sy gesindheid verander. Hy het nie meer issues van goed gemaakt nie. Want Alexander die Kopersmit het dit vir hom verskriklik moeilik gemaakt. Dan sê hy, dan skryf hy vir Timoteus 'n brief, dan sê hy, luister hier, en dit het gebeur, ai jong, en Alexander die Kopersmit maak het vir my so moeilik, maar ek het hom net vir die Here gegee, Timoteus, as julle nou verby gaan daar, bring my jas aan. Kan jy sien, sy hele gesindheid, soos wat hy die pad met die Here loop, verander sy hart. Wat moet ek en jy doen? Ons moet elke dag, voetjie vir voetjie, moet ons die pad met die Here doelbewus stap. Elke dag dan sê ek vir myself, ek is die lig in 'n donker wêreld. Ek is die sout wat nie laf geword het nie. Ek is 'n ambassadeur van die koninkryk van God. Ek kan nie net sê wat ek wil sê nie. Ek kan nie net doen wat ek wil doen nie. Ek kan nie net besluit, ek gaan nie mense vergewe nie. Want Romeine 12 vers 19 sê, God is as regter oor mense aangestel. Hy sal mense oordeel. So al wat ek elke dag doen is, I love life and I forgive easily. Ek gaan nie goed teen jou hou nie, al hoor ek wat jy ook al van my sê, dis jou opinie, as dit is hoe jy voel, bless your heart, sister. Want weet jy wat, ek kan nie my verdedig nie. Ek moet net weet, dat my hart voor God altyd opreg is. Want die woord sê, God se oë deurgrond die aarde. En hy soek, weet julle hoe soek een mens? Soek is, jy kom en jy soek goed. Julle het al, waar is die ding? Iemand, waar is, wat staan bykie op hier so? Waar is die goed? Weet julle wat? Die Bybel sê, God se oë deurgrond die aarde. En hy soek net een. Net een ding is van belangrik, dat jou hart voor God rein moet wees. Weet jy hoekom? Gaan lees. Hy sê, want hy wil jou seën. So wat soek God? Solank my hart voor God opreg is en my hart rein is, kan mense van my sê wat hulle wil, hulle kan doen. Ek sê net, Here, waar ek ry en waar ek loop gister in 'n huisbak en ek sê, Here, jy sien my mos nou raak. En ek het soveel vrymoedigheid om die Here te herinner aan sy beloftes, want ek behoort aan hom. Is dit nie 'n wonderlike plek om te wees? Maar ek weet hoe die Here met my werk. Ek is op 'n ander plek in my lewe. Ek is lief vir mense. Ek kyk partykeer na mense en dink, "Ooh, jy's 'n ogeel rakkertjie, jong." Maar oh, jy's rooi op die platform van duisends, I still love you. My hart. Jy sien, as jy voor die kruis staan en jy kyk na mense, dan oordeel jy mense. Want jy kyk deur jou lens, jou sondige lens. Maar die oomblik as jy agter die kruis inskuif, dan kyk jy deur die lens van die kruis. En dan kyk jy deur die lens van God en van Jesus. En dan bou jy verhoudings. Want die enigste ding wat vir God belangrik is, is verhoudinge. Die kruis het gekom vir drie dinge: verhouding, vergifnis en versoening. En as jy hier sit, en as iemand wat jy nog nie vergewe het nie, ek sê dit nie. Die woord sê, vergewe. Want die Here wil jou seën. Dis is amper soos 'n jas wat van jou afval, as jy iemand vergewe. Jy raak lig. Want God sal oordeel. God sal deel met die sonde. Dis nie my en jou werk om dit te doen nie. Hy was 'n uitdagende en oortuigende debatvoerder, ek het reeds daaroor gepraat. Hy was reguit en hy was op die man af. Hoe werk God met Paulus, die Damascus ervaring om sy aandag te kry? 'N rooi mens luister net as hulle met hulle rug teen die muur is. Dis al. So partykeer gebeur daar goed in jou lewe en God sê, ek wil met jou praat. Hy rooi is net aan die hardloop. Dan sê God, dit is nie my droom vir jou lewe nie. Want so het hy gekyk na Saulus. Hy het gedroom oor Saulus om die kerk te bou. So wat gebeur? Hy vervolg die Christene. En God wil by sy hart uitkom. En die enigste manier hoe hy by sy hart kan uitkom, is om hom blind te maak, so dat hy vir 3 dae op sy rug kan sit of lê, so dat hy net, hy kan God hoor. En dan kom Paulus tot bekering,
Saulus, hy raak Paulus, en die skille val letterlik en figuurlik van sy oë. Hy gee hom ruimte om te besin. Wat doen hy nog? Niemand is buite God se bereik nie. Dis die les wat jy moet leer. Ons moet ons planne onder God se beheer plaas. Rooies, dit, jy moet bid, en jy moet die Here se leiding vra. Moenie net doen wat jy wil doen nie. Want dit wat jy doen is nie noodwendig God se wil nie. God gebruik jou hede en verlede. Oeg, is dit nie mooi nie. Ek sou nie met julle vandag hier kon staan, as ek nie kon praat oor my foute nie. Jy, dis uit ons foute leer ons, en hier leer God ons, dat hy jou hede en jou verlede gebruik, sodat jy hom in die toekoms kan dien. En daai was ander mense wat rooi was. En ek dink my tyd is verby, is my tyd verby. Yes, well. Kan ek aangaan? Oké. Okay. Kyk, Abraham is 'n vredelievende groen temperament. Luister, jy moet nie die wêreld van 'n groene skit nie. Groen mense wil weet elke dag alles is in plek. Anders bou jy vrees by hulle. Hier kom God en God sê vir Abraham, vat jou goed en trek, man. Hè? As Abraham nie God se karakter geken het nie, sou dit vir hom baie moeilik gewees het. Jy sien, jy kan duidelik sien wanneer iemand geesvervuld is en elke dag met God sy gees binne in hom lewe of in haar lewe en God net volkome vertrou. Maak nie saak wat gaan gebeur nie, ek vertrou God net. Ek het nie geweet hoe gaan ek dit maak tydens COVID nie. Ek het nie geweet hoe gaan ek môre opstaan nie, gaan ek opstaan nie. Ek het net geweet, ek het die Here herinner dat hy drome oor my lewe en ek moet nog daai drome leef. En as julle my ooit weer nooi, Jon Christel, dan sal ek so graag met julle wil praat oor die brein en oor jou gedagtes en hoe dit jou red. Jou gedagtes is of jou behoud of jou ondergang. En sekere temperamente sukkel, twee van hulle sukkel. Baie erger as die ander. Die evangelie van Johannes, Jesus word uitgebeeld as die seun van God. Jy sien groen mense aanbid God ook anders. Hulle beleef God anders as 'n gele en as 'n rooi. Hulle sien hom as die enigste bron van die ewige lewe. Kyk, 'n groen temperament het baie vriende. 'n Groen temperament is lief vir mense, hulle is lief vir die natuur, hulle is lief vir diere. Hulle hou nie van konflik nie. Papa, los die kinders nou, ons gaan nie nou weer daar gaan nie. Moenie so van ander mense praat nie, papa. Dis reggie. Jy sien, daai groen mense raak nie maklik kwaad nie. Maar die Here moet jou beskerm as jy hulle te ver druk. Dan raak hulle en hulle lyk erger as rasende rooi mense. En dan raak hulle so steeks donkies. Jy sal niks uit hulle uitkry nie. Niks. Nou hier, as jy die evangelie van Johannes gaan lees, dan gaan jy lees, dit gaan oor versekering, liefde, vrede, vertroue. Dis 'n verhoudingsevangelie. Nou, die karaktertrekke van Abraham, hy het 'n dienaarshart gehad. 'n Groen mens sal dorp toe gaan om vir hulle iets te koop, dan dink hulle aan iemand wat minder het, dan sal hulle liewers hulle self te nakom om goed te wees aan iemand anders. En dan, hy het soms gesukkel onder druk, wanneer hy met Sarah daar in Egipte aankom, dan sê hy, sê liewers, sê jy is my suster. Want hy was bang, sy was so mooi, dat hulle haar sou wou hê en hulle dalk doodmaak. So, groen mense sukkel onder druk. Dis ook daai mense wat in 'n restaurant sit, dan sê hulle, wat gaan jy eet? En jy? O, is dit lekker? Hulle sukkel. Hulle is nie dom nie. Hulle is eintlik baie diepdenkers. Hulle, jy kan nie vir jou groen man sê, waar gaan ons vakansie hou nie? Man sê, maar dit is nog te vroeg, jongens, nou is Augustus. Jy moet vir hom sê, papa, liefie, bokkie met jou klokkie, wat jy hom ook al wil noem. Jy moet mooi praat. Dit moet mooi val op die oor. Onthou, saggies praat. Help om te besluit. Hulle is diepdenkers, maar hulle vat hulle tyd. Dis daai mense wat elke keer, as jy wil ry, wag, ek wil net gou dit nog kry. Ooh, ek het dit vergeet. Nou, dit maak die rooi mense mal, want die geel trou gewoonlik met blou. Blou trou met geel en die rooi en die groen trou met mekaar. Dis tog uitdagend, lees in daai boek van my. Ek kan nie nou daaroor praat nie. So groen mense sukkel onder druk. Hy pleit by God vir Sodom en Gomorra, mooi hart. Ag Here, maar as God as al 50 is. Ag nee, God man, wat van 40? Nee, daar is hy eers nie.
Maar wat van 30? Wat van, een groen mens sal altyd die extra myl loop vir mense. Maar die duivel laat ander mense jou misbruik. Jy sien het nie raak nie. En het maak jou moeg. En het put jou uit. Groen is, jy mag nie sê. Ek het my ma en my pa het baie konflik gehad vroeër jare en ek onthou en dan sê ek vir my ma, "Maar mami, jy kan nie laat papi met jou so praat nie." "Nee, maar die Bybel sê die vrou is onderdanig." Ek sê, "O, mami, jy verstaan nie skrif verkeerd." Nou, dis ook 'n lang story. Maar ek het wag sê, "Maar mami, die Bybel sê die man moet soos wat Christus die hoof van die huis is, so moet die man die soos wat Christus die hoof van die gemeente is, so moet die man die hoof van die huis wees." Maar papi is jy soos Christus, so jy hoef om te luister. En ek het my ma so, al wat ek vir my ma wou sê, moet nie toelaat, want my ma het altyd in die huil gegaan, sy was groen. Dan het sy altyd gehuil, ek het een dag toe ek by die huis kom, toe dink ek iemand is dood. En toe sluit sy haar toe in die kamer, en toe klop ek in die deur, en sy wil nie oopmaak, en toe begin ek huil. En toe ek huil, want ons is al twee verhoudingsmense, toe maak sy oop. En toe sê ek, mami, is iemand dood, toe sê sy nie, toe sê ek, dan is dit papi, is dit nou weer papi. Want ek het geweet, is hy, die rakker. En weet julle wat, eendag toe doen ek my huiswerk, en ek hoor, ons het so lang gang gehad, en ek hoor, die twee is weer aan mekaar. En iewers het iets in my ma se hart geval. En ek dog, laat ek net gaan red, wat daar te red is, en ek maak die deur so oop, en ek soos in die gang kom, staan my ma voor my pa, sê my ma, James, jy sal nooit ooit in jou leven met my weer so praat. My pa sê so, lieve Heere poppie, wat gaan met jou aan? Weet jy wat? Weet jy wat? Daai dag was nodig. My ma het nooit weer toegelaat dat my pa met haar so praat. Want dit is niemand se reg. Niemand se reg om jou af te takel en jou te verneder nie. En as mense dit aan jou doen, laat jy dit toe. En groen mense doen gewoonlik sulke goed, hulle laat dit nie toe. Weet jy wat, ek sal nooit meer toelaat, laat iemand met my lelik praat nie. Al wat ek doen is ek sê, 'n vrou het nou die dag die telefoon in my oor neergesit. Ek wil 'n saak vir my boetie uitsorteer. En ek het net besluit, dit sal nie gebeur nie. En ek het weer gebel. Dis ek gaan nie met jou beklei nie, ek wil net vir jou sê, jy gaan nooit weer met my so praat nie. Dit is nie jou reg nie. Ek is 'n koningskind. Ek behoort aan die Here. Dit maak van my 'n prinses. En ek gaan nie toelaat dat jy met my so praat. Ek dink te veel van my omdat Christus my gekoop het met sy bloed. Weet jy, jy begin anders optree. Van daai gedeelte wat sê groter is hy wat in jou is as hy wat in die wêreld is, maak van jou dat jy stap in 'n plek in en jy voel jy het gesag. Jy het reg om hier te wees. Jy sluip nie in. Hallo. Hoi. Nie vir my nie, dankie. Jy kry 'n stuk, ek weet nie wat sê jy dit in Afrikaans nie, maar jy kry 'n stuk boldness. Want weet jy wat, jy is meer as jou omstandighede. Jy is meer as jou klerekas, jy is meer as jou juwele, jy is meer as die area waarin jy bly. Jy is nie wat jy eet nie, jy is nie wat jy dra nie, jy is wie jy in Christus Jesus is. Dit laat jou anders na jou kyk. Ai, hy was 'n sterk familiemens. Hy sê vir Lot, kies vir jou die beste. Hoekom kon hy dit doen? Hoekom kon hy vir Lot sê, kies die beste? Hy was ouer. Hy was geregtig op die beste. Hy het geweet dat God vir hom gaan sorg. Maak nie saak wat mense van jou gesteel het in die verlede nie. Vergewe hulle, laat hulle vrykom. Die oomblik wanneer jy laat gaan, dis dan wanneer die vensters van die hemel oor jou oopgemaak word. Ek wil hê jy moet rein lewe. Nie rein nie, ek wil hê jy moet lig lewe. Ek wil hê jy moet mense vergewe. Ek wil hê jy moet God begin vertrou. Hoe het God met Abraham gewerk? Hy gee hom tyd. En dis wat jy moet doen met 'n groen mens. Jy moet hulle tyd gee om aan te pas. Daai groen kind as jy gaan haal by die skool, praat anders as daai geel kind. Daai groen en blou kind kom by die huis en dan gaan hulle reguit kamer toe. Dan vra jy vir hulle, hoe was die dag? Nee, okay. Nee, maar my kind, regtig, daar moes meer gebeur het as nie dit. Nou, daai kinders het nou ruimte en tyd nodig om hulle self te vind, bietjie in hulle kamer. Dis wie hulle is.
En als je verkeerd met hulle werk, dan gaan jullie verloor. En ik kan niet nou oor al hierdie goed praat, die Ruana is uitstekend, dit is ook om sy hier sit. En dan dat ik vir Chantel ook hier, daar sit sy. Sy is nou deel van Seeds of Inspiration. Sy gaan een takkie hier. Sy doen wonderlijke werk, staan niet gegoop Chantelle. Sy doen wonderlijke 1-tot-1 werk. So sy verteenwoordig nou Seeds of Inspiration. Baie dankie Chantel. En dan God gee om specifieke redes. Voor een groen mens moet jy redes gee waarom goed gedoen moet word. Doen gegoed dit vir mami, want dit en dit en dit. Hulle wil het verstaan. God skep een ondersteuningsstelsel. Groen mense wil veilig voel in hulle huise. Hulle wil nie voel, jy met watse bui gaan jy nou weer huis toe kom, wat gaan nou weer verkeerd gaan nie. Want jy kan jou reels en jou waardes vastlê sonder om dit vanuit jou temperament te doen. Kijk, als jij jouw temperament lewe van die platform van lig en vol van die Heilige Geest, dan is het nie vir die ander mense moeilik om saam met jou te leef nie. Maar dis wanneer jy met die ego, met mense werk, in een lelijke gezindheid is het niet makkelijk voor mensen om samen met jou te werken. Lezen wordt niet alleen gemeerd door wie ons volgt, maar hoe ons God volgt. God wil hee, ons moet om eerder vertrouwen als onszelf. Moet niet proberen plannen maken. Nee, je moet plannen maken. Wat ik bedoel is, in COVID kon ik, toen het begin het ik niet geweet hoe gaan ik oorleef financieel. Ik heb nooit voor enige van mijn spanlede gesê, oeh, wat gaan nou gebeur? Ek het gesê, luister, hier gaan een uitdagende tyd wees, maar God is groter as ons omstandighede. Jy sien, jy focus op God, want dit waarna jy kyk, beïnvloed jou emosie, en jou emosie het een invloed op jou gedragspatroon. Dit het een invloed op hoe jy praat. Jy het kinders, en jy het kleinkinders, wat opkyk na jou, en hulle moet sien in jou, hoe een mens wat geloof in hulle hart het, wat een pad met God stap praat. Ons praat anders julle, ons stap anders. Ek onthou dat daar een tyd was op my ma beskuit en koeksisters moest verkoop. En ek moest het altijd gaan doen het. Ons het so 8 bestellings gehad en een dag toe kom ek al, toe sien ek nie, maar die tafel is nou gelaai. En ek is so moedeloos, ek sê, mami en die, sy sê, lieve Jesus weet, mami hier die geld nodig. En ja, wel, ek moet het gaan verkoop. Het. En ek was moedeloos, en toe sê my ma, lieve Jesus gaan jou help, my kind. Mami wil hier die geld hê, sodat ons net kat brood en melk in die huis hê. Lieve Jesus weet het. Hy gaan jou help, dat jy dit gauw gaan verkoop. En ek onthou dat ek hierdie goed gaan verkoop het. En op het stadium, toe sit ek met 3 of 5 pakkies oor, en een man is in een telefoonhokkie. En ek sal hem nooit vergeet, die jong. Kaalvoete daar gestaan, en seker vir sy meisie, want hy het lang gepraat, en elke keer dan gaan die geld, en ting, ting, ting. En ek sit later aan met my skinkbord op die sypaadjie, want ek het geweet, dis die man wat my... Goed, ek het net gevoel in my hart. En toe hy uitkom, toe sê ek, oom, wil oom nie net koeksisters koopie. My ma's, Letie, sy bakkie lekkerste. Dit is rarig, dit kraak, sê dat pap, koeks. Ek onthou, ek het dit nog vir hom verduidelik. Dit is kraakrag. Kan julle sien, vanuit my temperament, het ek het mooi gaan verduidelik. Dit was nie nodig, he. Een blauw mens gesê, hierdie word verkoop. Dis 5 rand een pakkie. Roy so gesê, luister nie, oom, koop so my al hierdie goed, man, ek is moeg. Groen sê gesê, nee, mens doe nie soke goed nie. Maar blauw sê ook eindelijk nie die moed gehad het om het te sê nie. Maar een gele kan enige iemand ompraat. Dis wie hulle is, hulle is jou beste bemarkers. Moet ook die, waar is die dominee en sy vrou Tanya? Moet asjeblief die blauw en rooi mense daar by die deur sit om mense te groet. Sê hulle temperament. Hulle gaan hulle uitsorteer omdat hulle verlede week nie in die bidtier was. Kry vir geel en groen is om dit te doen. Het gaan spontaan gebeur. Luister hier, en hy oom sê, ek koop sommer alles by jou, maar wele, ek huil, en ek hartelijk bys, ek sê, mami was reg. Die les wat ek geleer het in laerskool, sonder 4, graad 6, lewe ek vandag nog my lewe in geloof, want God voorsien altyd as jy nood is. Jy moet so praat, laat kinders lief raak vir die Here, dat hulle weet dat God een God van hoop is, een God is wat uitkomst stuur. En dit is precies hoe God met een groen mens anders werk. Hy gee om tyd, hy is geduldig met hom, hy gee om stelsels, hy gee die ram in die bos. Hy sê, omdat jy gehoorsaam is, gaan dit met jou gebeur. Wanneer jy een kind leer, leer jy 20 minute met een wortelkie. 20 minute met een wortelkie. Dan het jy die kind vir 20 minute.
Anders sukkel jy om hulle geleer te kry. Maar praat met Rohana oor dit. God soek getrouwe volgelinge as deel van sy ewigheidsfamilie. Daai was ander groen mense in die Bybel. Ek sluit af. Moses het 'n perfekte blou temperament. Hy beeld blou mense het heeltemal 'n ander belewenis van God. Hulle praat ook nie sommer. Kyk, ek gee hulle al by jou kom en sê, Jesus die Here is my so goed gewees. Wie hierdie tanden het my tandplaats vir my verniet gegee? Jy hoef nie te wonder hoe lyk 'n geel mensie. Hulle vertel het vir jou. Blou is baie privaat. Groen is ook privaat. Rooi sal sê, nie man, die Here was goed vir my, maar luister nie, as jy nou daar verby gaan, pak sommer daai goed in die yskas, hoor. Maar blou beleef God totaal anders. Dis 'n boek, die evangelie van Matteus is 'n blou evangelie. Dit het baie detail in. Dit gee vir jou, as jy nou regtig detail wil, jy gaan lees jy Matteus. Nou sy karakter, hy was baie bang en hy was versigtig binne uitdaging. Toe God hom roep, toe die stem uit die bos uitkom, toe het hy versigtig dit bekyk. As dit 'n rooie of 'n gele was, en sou hulle gesê, wat die hel gaan hier aan? Waar is daai stem? Kom praat vir julle dat ek jou kan hoor. Maar 'n bloue is versigtig in die uitdaging. Hulle was bewus van sonde en het dit gekonfronteer. Hy het daai Egiptenaar doodgeslaan. Hy het gedeel daarmee. Hy het dit gekonfronteer. Hy het geleer uit dit uit. Die oomblik toe daai Egiptenaar doodgeslaan is, het hy mos gevlug. Vir 40 jaar gaan hy deur die woestyn. Ek wil gou vir jou sê, as jy deur die woestyn in jou lewe gaan nou, moenie opstandig raak nie. Luister gou, God het 'n plan met die woestyn. Kyk, die belangrikste ding wat jy moet leer uit die plek waar jy vandag in jou lewe is, is dat dit waardeur jy gaan moet vir jou sin maak. Jy moet die sin soek in dit. Want as jy nie sin in dit kry nie, gaan jy nooit die les leer. Jy gaan hom oor en oor en oor gaan op jou pad kom. Want die enigste manier hoe God jou kan geestelik bevorder is wanneer jy die lesse leer. Jy kan nie graad 12 toe gaan as jy graad 11 nie geslaag het nie. En die Here wil so graag hê ons moet geestelik groei. Ons moet geestelike reuse raak en 'n verskil maak, maar ons moet dit waarmee ons gekonfronteer word, moet ons in die oë kyk. En dan moet jy sê, Here, wat leer u vir my deur hierdie ding waartoe ek gaan? En as jy die sin kry, dan gaan jy gehoor deur hom. En dan, hy neem kritiek persoonlik op en dan kla hy by God. Wat gebeur? Kyk, Miriam was 'n voorslagvrou jong. Sy kon goeders Moses uit die mandjie uit paleis toe onderhandel. En dan is hy, dan moet die Israeliete oorlog maak, dan is sy die een wat hulle aanmoedig, wat entousiasties die tamboerijn speel, sodat daai mense so vol moed is en God so aanbid dat hulle krag het om oorlog te gaan maak. Maar as dieselfde gele Miriam, wat as Moses vir 'n kusitiese vrou kies, wat doen sy? Sy gaan maak haar broer Aaron dat ook geel is op. En dan veroorsaak hulle verdeeldheid en dan roep God hulle na die ingang van die tabernakel en dan deel God met haar. Kry sy melaats vir 'n week buite die laar. Nie net sy was gestraf nie, die volk kon vir 'n week lank nie voor die vyand uittrek nie. Ons moet weet wie ons is en wat ons sondige natuur geneig is om te doen en hoe ons mense ook kan te nakom. Maar hy neem kritiek op en dan klaai by God en sê God, Moses, dis nie teen jou nie. Onthou, blou is, julle is baie sensitief en vat dinge baie persoonlik op. As mens vir julle goed sê, ons sê dit nie om julle seer te maak nie, maar julle vat dit so persoonlik op en dan steel dit al julle vreugde. En dan bly julle vir dae lank kwaad, dan vir ons wiele, wat is wat nie en ek sê. Maar ek kan mos sien as wat jy los het net. Dis julle blou is. En dan kan julle vir dae lank kwaad bly. Wat van daai arme verhoudingsmense in julle huis? Hulle kreun onder jou bewolktheid. Blou mense maak altyd staat op akkurate oordrag van kommunikasie. Weet julle wat het ek geleer met blou mense? Hulle waardes en standaarde is baie hoog. So wat moet ek doen? Ek moet ook die blou respekteer. Maar blou moet ook vir my respekteer. So blou moet, hier's blou in hulle wêreld, hier's geel in hulle wêreld en al die ander temperamente. Blou moet hier na niemands land toe kom en geel moet opgaan na niemands land. En dan hier noem ons daai land. Dis waar God se gees is. So hier ontmoet ons mekaar en ons ag die een die ander hoor. Ek maak klaar, God het met Moses gewerk. Hy bevestig sy roeping met tekens en wonders. Want 'n blou mens glo nie sommer nie. Hulle koop nie in enige iets nie.
Wanneer God hom roep, dan het hulle klomp verskonings. Eerst druk hy sy hand, dan sê God, vat jou vir die staf, dan word die staf 'n slang. Dan vat hy die slang aan die stert, en dan word hy weer 'n staf. Kan julle nou dink, dat na dit, glo ou blou is nog steeds nie. Nou sê God, vat nou jou hand en druk hom in jou boesem, dan trek hy hom uit, dan sy melaats. Dan sit hy hom terug, dan sy weer vlees. Hy glo waarachtig nog nie. Blou is, die Heere wil julle gebruik. Die Heere het een groot plan met julle, dis is een legkaart. Die rooi is die hoeken, die blauwe is die buitenlijne, die groen en die geel is die binnenkant. Maar omdat julle so skeptisch is, kan julle baie keer Godse stem nie hoor nie. Maar God is eindelijk so geduldig met julle. God werkt met de blauwe mens met geduld. Maar julle sal sien, as julle die verhaal lees, dan ontvlam Godse toren oor hom. Gaan lees dit gerus. God gee duidelijke communicatie van sy planne. God vorm sy karakter deur konflik. Ek denk vir die blauwe mens, om met die jode te gewerk het, was nogal uitdagend. Ek wil hê, jy moet sin soek in jou omstandighede. As jy die sin vind, dan sal jy met dit kan deel. God vereis onwrikbare gehoorsaamheid. As God sê, praat, moet jy nie slaan nie. En dan, lees uit Moses lewe, persoonlike sukses, vrywaar, niemand teen sonde nie. Hier is 'n man wat die volk lei. Onthou, daai reis moes net 3 dae geneem het. Dit het hulle 40 jaar gevat. Jou reis in jou lewe moes lank al verby gewees het. As jy sin kan maak, dan kan hy gauw weer verby gaan. As jy leer, die les leer, sodat jy kan aanbeweeg. God doen dikwels sy grootste werk deur sagge aarde mense. Moet nooit jou temperament onderskat en dink dat jy nie goed genoeg is om 'n impakverskil vir die koninkryk te maak. God het 'n plan met volwassenheid en dis lewenslank. Dis ander mense uit die Bybel uit. Ek het baie gejaag deur die temperamente nou. Ek is jammer dat ek langer tyd geneem het as wat ek moes. Ek wil net vir julle vra, is daar enige vraag wat julle my wil vra? Ons het 5 minute. Terwyl van die rooi is, ons het 5 minute. Goed? Lewe in volkleur, of lewe in volkleur, vensters tot jou persoonlikheid, is vir rooi mense, dis bullet points. Die ander een is meer volledig. Is daar nog iemand? Jy is in al 4, as jy gelyk is in al 4, dan is jy groen. As jy 25 toets, sê die reël is jy eintlik groen. Jy en jou man af te sê maar rooi is. Ja, koop die boek. Luister nie, wie gaan wen in die geveg? Die een wat geesvervuld leef. Mag die, ja. Matrix gefix. Ja. Sê weer? Ja, precies. Luister, ek moet nou gaan, want anders gaan hulle my nie weer nooi nie. Ek wil julle net graag sien. Mag die Heere julle sien, en mag die Heere julle altyd beskerm. Mag die Heere altyd tot julle redding verskyn. Mag die Heere elke gebed van jou hoor en antwoord. Hy doen gewoonlik, net nie noodwendig op jou tyd nie. En dan mag die genade van die Heere soos 'n groot sambeul oor jou wees. En mag die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, julle harte en julle sinne bewaar in Christus. So lê ek dan nou die naam van die Heere neer, op julle lewe, op julle omstandighede, op julle kinders, op julle mans, op julle finansies. En ek sien julle. Baie dankie.